Drie redes hoekom jy elke dag Bybelboord te lees. Nummer 1, die Here moedig ons aan om Bybel te lees. In Johannes 14 vers 15 sê, as jy my lief het, sal my gebooie gehoorsaam. Nou, hoe kan ons die Here se gebooie gehoorsaam as ons nie tyd spandeer in die woord nie? So die Here wil hê ons moet gereeld tyd spandeer in die woord. Nummer 2, die woord is ons geestelike kos. Net soos ek nie elke dag kos moet eet om fisies sterk te wees, moet ons ook geestelike kos eet om geestelik sterk te word en te groei. In 1 Petrus 2 vers 4 staan daar, daar staan geskrywe, 'n mens leef nie van brood nie, maar van elke woord wat die mond van God kom. En nummer 3, die woord is ons handleiding vir hierdie lewe. Die woord gee vir ons rigting in hierdie lewe. 2 Timoteus 3 vers 16 dat sê, die woord het groot waarde om in waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerde regte stel en 'n regte lewenswyse te kweek.